soek oral rondom my na iemand wat my kan help. En ek wonder dan, wie sal my nou regtig kan help? Dis die woorde van Psalm 121 vers 1 en 2 uit die boodskap vertaling. Nou waarheen gaan jy as jy hulp nodig het? Of as jy krag nodig het? Het jy daar die kragprop waar jy jouself kan inprop om weer krag te kry? Het jy daar die plek, daar die iemand na wie toe jy kan gaan wanneer jy hulp nodig het? Ons weet allemaal waar ons elektrische hulp vandaan kom. Waar ons elektriciteit vandaan kom. As ek wil hê my elektrische toestel moet werk, dan prop ek het in by die meer waar die elektriciteit vandaan kom. Ons allemaal weet wat load shedding en kragonderbrekings is. En alhoewel dit iets is wat ons allemaal baie negatief maak, want dit het ons levens kom ontwrig en het maak ons hartseer en ons allemaal het 'n klomp teorieë daaroor. En ons weet, hulle is die groot bepalende faktor van elektrisiteit wat na my huis toe gelei word. Moet ek vir julle sê, dat daar een ding is, wat load shedding of kragonderbrekings dan ons geleer het. En dis een ding waaroor ek eintlik nogal bly is. Dit het ons geleer hoe om te beplan. Of hoe om voorbereid te wees op hierdie kragonderbreking wat oor 'n paar uur of oor 'n paar minute gaan plaasvind. Kragonderbrekings het ons geleer dat ek moet seker maak my laptop se battery gelaai is, want dan het ek dalk nog so 2 ure se werk oor wat ek op hom kan doen. Ek moet seker maak dat my selfoon se battery gelaai is, want dit gaan vir my die geleentheid gee om in die aand dalk 'n fliek te kyk. Ons almal het min of meer al begin om van ons toestelle in ons huis te verander of na gas of na sonpanele met sonkrag. Nou ja, so het hierdie load shedding ons almal kom leer om so klein bietjie meer voorbereid te wees op hierdie onderbrekings. Dit het ons almal geleer om te beplan. Ons weet, as ons krag nodig het, hoe om dit te vind, of hoe om dit wat ons het, so bietjie langer uit te reik, om dit langer te kan hou. Nou, ek moet sê, na COVID die laaste jaar, 2 jaar, het ek al hoe meer mense begin hoor sê, dat hulle moeg is, of dat hulle net te besig is. Ek moet erken dat ek alself gewonder het hoe ek deur hierdie dag gaan kom. Hierdie dag wat net te besig is. Hierdie dag waarvoor ek net nie krag het nie. En daardie woorde, ek is net te moeg, is woorde wat ons nou by ons kinders hoor. Kinders wat so klein is, wat alreeds so moeg is. Maar waar prop jy jouself in, as jy dalk nou so voel? As jy nou voel dat jy hulp nodig het, of as jy nou voel dat jy krag nodig het, waarheen gaan jy, na wie toe gaan jy, om jouself in te prop vir krag? Waarheen gaan jy om daardie krag en daardie hulp te ontvang? Ons moet gaan na die een wat vir ons hulp gee, na die een wat vir ons krag gee, die een wat weet wat ons nodig het, die een wat vir ons sorg. Psalm 121 vers 2, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Dit is waar ons onsself moet inprop. Dit is waar ons krag weer moet vind. Ons almal weet tog, wanneer my selfoon se battery minder word, dat ek nou hom moet inprop, sodat hy weer gelaai sal word. Ons weet almal as daai meter teen die muur sê, die units word nou min, die eenhede word nou min. Dat ons elektrisiteit moet koop, sodat my huis weer elektrisiteit kan hê. So ons allemaal weet wat om te doen met hierdie toestelle van ons, wat krag nodig het. Maar weet jy wat om met jouself te doen, of waar om jouself in te prop, vir wanneer jy krag en hulp nodig het? En Psalm 121 tweede vers sê dit vir ons baie mooi. Jou kragprop is die Here. Gaan prop jouself in by die Here. Voorkomend, beplan om jouself in te prop by die Here. Maak daar die planne, sodat jy hulp en krag van die Here af kan ontvang. Al wat jy moet doen, is om jouself in te prop
by die Here. Die Here is die een wat vir ons krag gee. Die Here is die een wat vir ons hulp gee. Gaan prop jouself in. Ons weet dat die einde van die jaar nader kruip en dan word ons allemaal se kalenders vreselik vinnig vol en besig. So gaan sommer nou en prop jouself in by die Here. Want jy het die geleentheid om jouself elke dag by die Here in te prop. Nee, jy het die geleentheid om jouself die hele tyd by die Here in te prop. Die Here is ons kragprop. Kom ons gaan prop onsself in by die Here. Kry krag, kry hulp en gaan leef daarvandaan. Die Here is jou kragprop.